Goeiemôre. Ons steek vanmôre die kers aan as 'n herinneringsteken van God se teenwoordigheid hier by ons. En dan is dit ook mos nou so dat hoe donkerder dit is, hoe helderder sien 'n mens die kers. Dat ons ook sal weet, juis in die donkerte het ons die lig van Christus op sy meeste nodig. Kom ons raak stil in God se teenwoordigheid. Here, ons hoor vir Jesaja wat sê, die volk wat in donkerte geleef het 'n groot lig gesien. Ja, oor die wat in 'n donker land was, het 'n lig geskyn. Vir ons is 'n seun gebore, aan ons is 'n seun gegee. Hy sal heers en hy sal genoem word, wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, vredevors. Sy heerskappy sal uitbrei en hy sal vir altyd vrede en voorspoed bring. Hy sal op die troon van Dawid sit en oor sy koninkryk regeer. Hy sal die koninkryk vestig en in stand hou deur reg en geregtigheid van nou af en vir altyd. Daarvoor sal die onverdeelde trou van die Here, die Almagtige, sorg. Amen. Liewe kind van God, hierdie hand wat ek uitsteek, is 'n simbool aan God wat vandag sy hand na jou toe uitsteek. En vir jou in sy woord kom sê, mag daar vir jou genade en vrede in oorvloed wees. En dit kom na ons toe deur ons kennis, kopkennis, ervaringskennis van God, ons Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Ek gaan vandag lees uit Jesaja 30 uit, en julle kan solank die Bybel daar oopmaak. Die eerste reël wat ons as polisieduikers geleer het tydens ons opleiding was, if you panic, you die. Want jy sien, wanneer jy in 'n krisis kom en jy raak paniekerig, dan kan jy nie doen wat gedoen moet word nie, want die paniek laat jou half toeslaan. En daarom het ons as deel van ons opleiding baie geoefen. Ons het moontlike krisissituasies geoefen. Byvoorbeeld, ons moes ons maskers kon afhaal onder water en kon terugsit. Ons moes oefen met buddy breathing, waar jy en iemand anderste wat saam met jou duik, dieselfde silinder gebruik om mee asem te haal. Ons moes ons toerusting onder water kon afhaal en weer kon aantrek. En ons moes leer om onder water te kon swem sonder suurstof. Al hierdie goed moes ons oefen, sodat wanneer ons eendag in 'n krisis kom, dat ons nie paniekerig sal raak nie, because if you panic, you die. En daarom lê ek klem op die oefening, want 'n mens oefen mos nie wanneer jy in 'n krisis is nie, mens oefen wanneer dit goed gaan, sodat wanneer jy in 'n krisis kom, dan kan jy makliker daardeur kom. Ek glo dat die heel belangrikste wat 'n mens 'n kind kan leer wanneer jy die kind leer swem, is om haarself aan die water te kan oorgee, om te kan ontspan. Ek dink nie dit is fisies moontlik om iemand te leer swem as sy nie kan ontspan nie. Want jy sien, sodra jy gespanne raak, dan trek al die spiere saam en dan kan 'n mens nie dryf nie. En ook wanneer jy gespanne raak, dan dink jy nie mooi helder nie en dan weet jy ook nie wat om te doen nie. So, as jy gespanne is, kan jy fisies nie swem nie. En ek dink almal van ons ken daai gevoel van gespannenheid, daai gevoel van 'n kop wat toeslaan. Partykeer tydens 'n bekgeveg, 'n man en 'n vrou dalk wat met mekaar erg verskil en wat die mere 'n bietjie hoog loop in die huwelik, of miskien by die werk of dalk daar waar 'n speedkop vir jou afgetrek het omdat hy beweer dat jy te vinnig gery het. Baie keer daardie wat ons noem 'n blinde woede wat oor ons kom. Daar waar ons dinge sê wat ons nie regtig bedoel nie, wat ons nie onder normale omstandighede sou gesê het nie. Dan na die tyd dink ek, "Sjoe, hoe kon ek so stupid gewees het?" Baie kere in hierdie situasies slaan 'n mens toe. Ek praat van krisisse, ons praat van hartseer, ons praat van uitdagings, al hierdie
goed wat nie normaal is nie, wat nie elke dag plaasvind nie, wat 'n mens laat toestaan en dan weet jy nie hoe jy deur hierdie krisis gaan kom nie. Maar miskien vandag Jesaja 30, miskien help dit vir jou om vir ons te leer hoe om te oefen, om wanneer ons deur hierdie moeilike tye gaan, te kan kalm bly, te kan ontspan, because if you panic, you die. Kom ons luister eers na lied 163, soos 'n wildspok wat smag na water, so smag my siel na U, o Heer. Kom ons doen dit ook as deel van 'n gebed, om vir die Here te sê, Here, in ons situasie waar elkeen van ons nou in is, het ons nodig, het ons vir U nodig, soos wat 'n bok nie sonder water kan wees nie. Kom ons bid saam. Here, kan ons maar vanmôre vir U kom dankie sê. Dankie dat, ja, selfs is ons baie keer in moeilike situasies, ook nou in ons persoonlike lewens, in ons land, in die wêreld, dat ons kan weet dat ons nie alleen is nie, want U is by ons. Dankie Here dat ons vandag die siekes en die mense wat saam met hulle om die bed moet staan, dat ons hulle na U toe kan bring en kan weet dat U 'n hart het vir seer mense en dat U oorself oor hulle sal ontferm. Dankie Here dat ons kan kom bid vir die hospitale, vir die dokters, Here wat onder soveel druk moet werk op hierdie stadium, Here, dokters, personeel, almal wat by die hospitale is. Ons kom bid vir hulle, dankie dat ons vir U kan kom vra, dat U ook vir hulle daar behulpsaam sal wees. Dankie Here ook vir ons bejaardes, en dat ons ook ons bejaardes, en ook hulle wat daar met kroniese pyn is, Here, dat ons hulle ook na U toe kan bring, en die verwagting en die wete, dat U self ook oor hulle sal ontferm. En Here, dankie dat U ons ook nooi om ons kommer, en ons vrese, en ons teleurstellings, na U toe te bring, in die wete, dat dit U traak. Here, ons is U kinders, en daarom kom vra ons vir U, spreek Here, ons wil na U luister. Amen. Jesaja 30 is die volk in lewensgevaar, maar hulle is hardkoppig en hulle wil nie na die Here luister nie. Ek gaan vir julle net vers 1, vers 15
en dan later vers 18 lees, maar ek vra dat julle asseblief die hele gedeelte sal gaan lees. Vers 1, elende wag vir die rebelse mense wat planne uitvoer wat nie van my afkom nie, sê die Here. Die wat verdrae sluit wat nie volgens my wil is nie, en sodoende sonde op sonde kom stapel. Die Here wat hier kom sê, dat mense wat hulle eie dinge doen, wat teen sy wil in opgaan, elende wag vir daardie mense. En dan vers 15, wat is die oplossing? Is, so het die Here my God gesê, die Heilige van Israel, as julle bekeer en tot rus kom, sal julle gered word. Julle krag lê in stil wees en vertroue hê. Julle krag lê in stil wees en vertroue hê. Because if you panic, you die. Ek weet nie wat jou omstandighede tans is nie, maar dikwels word ons deur ons omstandighede oorweldig. En dan is dit juis in hierdie tye wat ons oorweldig raak, dat dit belangrik is om stil te raak en vertroue te hê. Maar dis nou baie teoreties. Hoe lyk dit prakties? Stephen Covey skryf, en dan sê hy die verskil tussen mens en dier, is dat die mens 'n pause-knoppie het. Nou ja, as die skoot klap, dan spring 'n bok en hy hardloop. Daar's geen alternatief vir daardie bok nie. Dis hoe hy geprogrammeer is. Die skoot klap, hy spring en hy hardloop. Behalwe natuurlik is dit 'n goeie skit is, dan val hy nou plat. Maar 'n mens, as daar 'n skoot klap, dan het 'n mens 'n keuse wat hy kan doen. Ons hoef nie net te hardloop nie. Ons kan net vir so 'n oomblik die pausknopie druk en net sê, wat is nou vir my die belangrikste? Gaan dit beter wees om plat te val, om te hardloop, om te kruip, om te rol? Wat kan ek nou doen om uit hierdie situasie uit te kom? 'n Mens het 'n pausknopie en dit maak vir ons van ons anders as om soos 'n dier te wees. En hierdie pausknopie wat ons het, is om te kan stil wees en vertroue te kan hê. En om hierdie pausknopie te kan gebruik, kom nie van nature nie. Van nature is ons amper soos die diere. As die skoot klap, dan reageer ons. As ons kwaad word, dan reageer ons. Maar ons kan oefen om in plek daarvan om maar net te reageer, stil te word en vertroue te hê. Maar hierdie stil word, hierdie vertroue, is iets wat aangeleer en ingeoefen moet word. Ek persoonlik het op 'n stadium was ek op 'n 30 meter non-visduik in die Gariepdam besig om na 'n boot te soek as 'n polisieduiker, en ek het daarop in die 30 meter in die moeilikheid geraak, en as ek nie daar kon kalm bly nie, verseker ek vir julle, ek sou dit nie gemaak het nie, maar ek kon kalm bly, want ons het dit geoefen, dis in ons ingedrul, oor en oor geoefen. Wat maak 'n mens wanneer 'n mens in hierdie situasie kom soos wat ek was? Die goeie nuus vandag is die antwoord, die uitkoms lê binne in jou, want die Heilige Gees is binne in jou. En dis hoekom ons moet stil raak, is om in verbinding te kom met hierdie antwoord, met hierdie Gees wat binne in jou is. Want jy sien, die Heilige Gees wat binne in jou is, gebruik dit wat jy in geoefen is, om jou te help om te kan kalm bly. Wat se oefening, wat gebruik die Heilige Gees? Natuurlik gebruik die Heilige Gees van God die woord, en ons ervaring van God, om ons te help om, wanneer ons in 'n krisis is, te onthou wat die werklike situasie is. Dat God by ons is, dat hy jou nie in die steek sal laat nie, dat hy net soos in die verlede ook vir jou deur hierdie krisis sal help. En daarom is dit so belangrik om die woord te bestudeer, om die woord te leer, want dit is een van die middele wat die Heilige Gees gebruik om in 'n krisis, wanneer jy daai pausknopie druk, vir jou te help om ander insigte te kry. En dan natuurlik ook ons lewenservarings, ons vorige situasies, waar ons in die moeilikheid was, waar ons by God kom pleit het, waar God vir ons uitkoms gegee het, ook in daardie situasies, as ons dit kan onthou,
dan weet ons hoe God vir ons gehelp het en hoe hy ook vir ons in die toekoms sal help. En baie keer gebruik die Here mense of omstandighede om jou, wat jou wil en kan help. Maar dit is so belangrik dat ons sal stil wees, vertroue hê, want as ons nie stil is nie, sien ons baie keer nie die oplossings wat God reg voor ons sit, raak nie. Ek wil 'n voorbeeld noem. Ek en Marlene het op 'n stadium in Kalkoentjie Singel gebly daar in Vonna, so op die draai, en terwyl ons sit en koffie drink in die sitkamer, stap hier 'n babietjie, 'n toddler hier voor ons in die teerpad verby. Nou, ons weet mos dit hoort nie so nie, en ons weet dadelik iemand is iewers na stigtiglik op soek na 'n baba wat ontsnap het. En ek en Marlene laai aan die kar, sy sit hier agter of sy staan hier agter ons, tussen die sitplekke, en dan ry ons baie stadig, soek ons nou na iemand wat hierdie toddler soek. In die volgende oomblik kom daar 'n kar om die draai en die kar stop langs ons en die ma se oë is net so groot en sy vra, "Het julle nie my kind gesien? Het julle nie my kind gesien nie?" En ek sê vir ja, ons het haar gekry, hierso is sy. En die ma ry aan. En as eers toe sy so rukkie verder is wat sy stop en terugstoot en bly is om haar kind te sien. Sy was so gespanne gewees. Sy het nie eers gesien of gehoor wat ek vir haar sê van, ja mevrou, hier is jou kind, ons het haar gekry nie. En daarom is dit so belangrik as Jesaja vir ons kom sê, dat ons moet stil wees en vertroue hê. Juis in krisistye moet ons kan die polsstoppie druk en kan ontspan, sodat die Heilige Gees wat binne in ons is, vir ons kan help om te doen wat dan ook al gedoen moet word. Die Here nooi jou om by hom te kom stil word. Die Here nooi jou om hom te vertrou. En dit vra dat jy in 'n naby verhouding met God, 'n intieme persoonlike verhouding met God sal lewe, waar jy vir hom leer ken as die Vader, die Seun, die Heilige Gees wat in en by en deur jou is. Onthou julle net nou se groet, die Here het sy hand na jou uitgesteek en gesê het, mag daar vir jou genade en vrede in oorvloed wees deur jou kennis van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. So die Here nooi jou om in kennis toe te neem. Die Here nooi jou om gehoorsaam te wees. Die Here nooi jou om te kom oefen, sodat jy ook wanneer dit moeilik gaan, kan stil raak en kan hoor wat reeds in jou is, wie reeds in jou is, en dat die Heilige Gees dit wat jy in jou het, kan gebruik om dan ook weer jou rus en vrede te gee, sodat jou oë kan oopgaan en jou hart kan stil raak om dit te kan hanteer wat jy ook al moet hanteer. Jesaja 30 vers 18 sê, tog is die Here gretig om julle genadig te wees en wil hy hom oor julle ontferm. Die Here is 'n God wat reg laat geskied en dit gaan goed met elkeen wat op hom vertrou. Hoor gou hierso, ek wil dit weer vir jou lees. Hoor God se hart. Is hy nie net vir jou kom sê, mag daar vir jou genade en vrede en oorvloed wees nie, maar as hy ook in vers 18 vir jou kom sê, die Here is gretig om julle genadig te wees en hy wil hom oor julle ontferm. Die Here is 'n God wat reg laat geskied en dit gaan goed met elkeen wat op hom vertrou. Mag jy ook in hierdie tyd God se goedheid in jou lewe ervaar. Mag jy sy goedheid juis ervaar deur te leer van wie hy is, deur te groei in 'n persoonlike verhouding met hom. En mag jy al hoe sterker raak in jou geloof deur te oefen om stil te wees en vertroue te hê. Deur te oefen om daardie pausknoppie te druk, juis daar waar dit voel of dinge buite beheer gaan. As jy net daarso voordat jy sê wat jy wil sê of verkeerd doen wat jy wou verkeerd gedoen het, net kan sê stop, pause, kan stil wees en kan luister na die Heilige Gees. Here, dink aan die liedjie wat sê, wees stil en weet, ek is die Heer. Liedjie, Here, waarin hy vir ons kom beloof, wat U ons herinner daaraan, dat U die een is wat vir ons sorg. Dat U die een is wat juis ook in moeilike tye
na ons toe uitreik en vir ons wil kom help. En daarom kan ons na U toe kom, in die wete, Here, soos vers 18 ook sê, die wete dat U ons genadig wil wees, dat U vir ons uitkoms wil gee. Vra Here, help U vir ons, om daai pausestoppie te kan druk, te kan ontspan, te kan stil word, te kan vertrou, en dan wanneer ons weet wat om te doen, die regte ding te doen, soos wat U dit vir ons wil doen, wil gee. Ons vra dit in U naam alleen. Amen. Ek wil vra, kom ons luister na die musiekspan wat vir ons sing, U liefdeslied vir my. Hoor God se liefde dan ook vandag vir jou. Die blauw helder hemel, die goedheid reis, die dag breek oor die see, die almag blink in maanlig oor die berge, die skoonheid van die skepping sleep my mee. Die glorie sprei in vlerke van 'n arend, genade sweef in wolke hoog en vry. Die skepping sing vir my gewone sterweling, die skepping God se liefdeslied weer klink in my. Ek sien die kruis, ek volg die spoor na Golgotha. Ek sien die kroon, die dorens wat U dra. Ek wil nie meer om nederig en dankbaar vergifnis vir my sonde skuld te vra. Ek ken die kruis, ek ken die man van smarte. Ek voel die pyn en die liefdesbloed bevry. En van die kruis ontkom die styf die note, die lam van God se liefdeslied weer klink in my. Wat is die mens dat U oor ons so glimlag, en wie is dat U vir my so woon. Hoe groot U grenslose genade, die lam van God se liefdeslied weer klink in my. Hoe groot U grenslose genade, die lam van God se liefdeslied weer klink in my. Van krib tot kruis weer klink U liefdeslied vir my. Ontvang die seën van die Here en gaan leef in sy vrede. Mag die Vader vir julle seën en beskerm. Mag die Here Jesus Christus deur sy liefde en genade binne in julle leef. En mag die Heilige Gees jou inspireer tot diens aan God, diens aan jou naaste en diens aan 'n stikkende wêreld wat God so brood nodig het. Hê 'n mooi dag in God se liefdevolle
en versorgende teenwoordigheid. Deur dik en dun sal hy nooit vir jou in die steek laat of vir jou verlaat nie. Amen.